Goeiedag liewe vriende, ek groet u in die wonderbare naam van ons koning Jesus en vandag wil ek met u 'n gedagte deel, wat kwalifiseer jou? Ons lees in 2 Korintiërs 3 vers 5, nie dat ons uit onsself bekwaam is om iets as uit onsself te bedink nie, maar ons bekwaamheid is uit God. Daar was valse leraars wat Paulus se kwalifikasies bevraagteken het en het aan die onbewuste goedgelowige kinders van die Here briewe geskryf waarin hulle self aanbeveel teenoor Paulus. Paulus het egter aan hulle duidelik uitgespel dat die enigste aanbeveling wat hy nodig gehad het, was sy lewe wat God self verander het deur sy reddende krag. Net God alleen kan in mense se hart werk om hom te volg en te dien, en net God alleen kan in mense se harte 'n diepe verlange werk om in dankbaarheid hulle lewe aan hom toe te wy en vir hom te werk. Johannes 15 vers 5 sê, ek is die wynstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Niemand kan 'n suksesvolle geestelike lewe lei of 'n bediening vervul sonder om diep afhanklik van God te wees in elke tree wat jy beweeg nie, of om heilig afgesonder vir God te lewe nie. God se kinders moet daagliks die Heilige Gees toelaat om in en deur hulle te werk. Dit behels om daagliks jou eie wil te kruisig en aan God oor te gee. Paulus skryf aan almal in Filippi en bemoedig hulle met Filippense 4 vers 13. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Ons kry daardie krag net as ons heilig lewe, soos wat Petrus herinner in 1 Petrus 1 vers 16, omdat daar geskrywe is, wees heilig, want ek is heilig. Elke kind van God moet op die plek kom waar hy of sy erken, ek kan hierdie dinge nie in myself doen nie, maar ek het die krag van God nodig om hierdie dinge te doen. Sagaria skryf in Sagaria 4 vers 6, nie deur krag of deur geweld nie, maar deur my gees, sê die Here van die leerskare. Nou, ek wil jou bemoedig, Jesus is die volëinder van ons geloof. Hy begryp deeglik ons tekortkominge, as ook ons nood aan sy krag en toerusting. Paulus het ook moeilike dinge deurgemaak, maar nadat hy die Here gevra het om hom te help, skryf hy die antwoord in 2 Korintiërs 12 vers 9. En hy het vir my gesê, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. Baie liewer sal ek dus in my swakheid roem, sodat die krag van Christus in my kan woon. Voel jy vandag onbekwaam? God wil jou leer dat jou verlosser ook jou instaatsteller is, want net hy kan suksesvol voltooi wat hy begin het, ook op sy manier. Moenie vandag sê, ek kan nie, maar wel, deur die genade van God en deur sy hulp kan ek doen wat hy my opgedraai het. Mag jy bemoedig wees met hierdie woorde. Ek groet u tot volgende keer. Totsiens.